Die reeks oor wat God van ons verwag. Wees dankbaar. Sê altyd in die naam van ons Here Jesus Christus vir God die Vader dankie vir alle dinge. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God van julle verwag, omdat julle met Christus Jesus verenig is. Verder, doen alles, of dit nou met woorde of dade is, in die naam van die Here Jesus. So is julle heeltyd besig om deur hom dank aan God die Vader te bring. Dank die Here, want hy is goed, sy trou ken geen einde nie. Gaan sy poorte in met dankliedere, sy hofsaal met lofgesange. Dank hom en prys sy naam. Dank die Here, maak sy naam bekend. Maak sy dade bekend aan die nasies. Here, ek sal U prys met my hele hart. Ek sal vertel van al U wonderlike dade. Wees dankbaar.